Ons het gauw, ek en my assistent het gauw die laatste 5 boortjies gaan opzet. Ek het hier op die teerpad, die ou vaalwaterpad van Ellis Ras vaalwater het ek gery en daar die boorde gaan opzet. Die van julle wat belangstel om 'n bietjie die Bosveld saam met my te kyk hier van Ellis Ras Tabazimbi se kant toe, ry saam met my. Ek gaan nou sommer hier met die Tabazimbi teerpad begin uitry van Ellis Ras af en maar sommer nog hier begin borde opsit. Hier is nou die pad wat na die Bakool Dam toe gaan. So die vistermanne wat naweke van vismang sal daarom die bordjies sien en dalk vir hulle pelle vertel. So hier gaat ons. Ek gaan hier iewers 'n bordjie opsit. Dit is nou agter my rug is vaalwater. Hierdie pad gaan nou is die ou vaalwater Ellis Ras pad. Hierdie is hierdie winkeltjie op hom staan my Harry Halt. Ons ken dit as Elmiston. Hierdie pad, hy kom daar by Soutpan, oor Soutpan by Stemhokpan uit, maar hier is nie 'n plek waar ek bord kan opsit nie. Ek is bang die munisipaliteit ruk dit af. So ek gaan net hier daar by daai wit bord iewerste gaan ek hom opsit. Daar is hy. Hierso gaan dit maar oor die verkeer wat by hierdie pad inry. Dis nou hier by Elmiston. Daar is Elmiston, daai is die ou Ellis Ras vaalwater teerpad. En daar is Elmiston, so ons verkeer wat by hierdie pad inkom, het ons dan nou gevang hierso. Okay, hierdie het ek hierso, by die, as jy nou, Ellis Ras is nou achter my rug, die Tabazimbi vaalwater, hierdie hoofaansluiting. Ek kan hom nie hier teen hierdie borde opsit nie, want die staatsraad gaan hom afruk. Staatsraad ambtenare wat hier verby ry. So ek moes hom maar daar sit, maar jy sal hom seker sien. Ek sal nou daar gaan staan as jy daar verkeer wat daar stil hou. Ja, so sentrum is nou agter my. Tabazimbi sentrum of sentrum Tabazimbi. As die verkeer wat hier stil hou, gaan definitief daai bordjie sien en ook verkeer wat van Ellis Ras af kom daarso. So ek dink ons het hom gevang hierso. Okay, hierdie ene is ons voorlaaste bordjie. Hierdie is die ou Ellis Ras vaalwater teerpad. Daai kant is Ellis Ras toe. En dit is hier by die Witfontein afrit. Dis so halfpad vaalwater toe. En daar is hy. Hierdie een kom daar. Hy kom op die nuwe Ellis Ras vaalwater teerpad. Kom hy uit aan die kant. Hy loop dwars deur. So, nou gaan ons laaste bordjie hier by die Bulgerivier se kroegie opsit. Okay, hierdie een is hier by die Bulgerivier Mall. Dit is die gedeelte van die pad ook wat na die Magol Dam toe gaan. Die suidelike gedeelte, hy maak mos so half maan. Dis die ou Bulgerivier poskantoor. Dis nou 'n kroegie. So, ek dink ons het hom mooi gevang hierso. Net vir julle mooi wys waarse, dis die ou Bulgerivier poskantoor. Word nou genoem die Bulgerivier Mall. Is op die teerpad tussen Ellis Ras en Vaalwater, die ou pad. En daar so is die Bulgerivier polisiestasie. So dan sê dan ons hom gevang hierso. Professor is in blauw geklee en sit met 'n glasie jet fuel. En ons is hier by poskantoor kroegie. Dis die ou poskantoor van Bulgerivier wat nou 'n drinkplekkie is. Ons drink gou 'n dop. Daar is ons advertensiebord wat ons kom opsit het en ons sit gou hier en ontspan 'n bietjie. Wow, hierdie bord is massive en hy is hier by die ingang van Ellis Ras. Hier is die sirkel
Daar is elegant view. Ek sal nou, bietjie daar by die sirkel gaan staan ook en hom wys. Kyk, daar is so 'n mens om sien hier van die sirkel af. Jy kan hom nie mis nie. Verseker, jy kan hom nie mis nie. Kom verkeer nou in. Hierso is uitgaande verkeer uit Ellis Ras uit. Hier is die sirkel. Daar is elegant view. En jy kan hom nie mis nie. O ja, wat ek net ook moet noem is, ek en Andreas het besluit, ek gaan nog 20 boortjies opsit, ons gaan nog 20 boortjies maak vir my, en dan gaan ek dit opsit daar van Tabazimbi, met die krokodilrivier op en wes, 'n groot kol wat ek voel wat nog gevang moet word. So, dit sal ons dan so binnen die volgende week of wat doen.